graad 10 toerisme. Je moet een opskrif skryf wat sê volhoubare toerisme. En dan net onder het kan jy in so'n wolkie skryf. Die doel van volhoubare toerisme is om bronnen te bewaar en te beskerm, deur verantwoordelik op te tree tydens ons reise. Dan gaan jy vir my redelijk baie afskryf met die skyfies wat volg. Dit voel dalk vir jou soos baie skyfies, maar dit is nie baie op een skyfie nie, jy sal nou sien. Dan moet jy ook vir my neerskryf. Ek is jammer, dit gaan redelijk baie neerskryfwerk wees, maar dit is baie min op een skyfie, dit is soos een sinniekie per skyfie. So dit voel vir jou soos baie skyfies, maar dit is net soos een sinniekie. Goed, so skryf vir my af volhoubare toerisme. Dit het te doen met die welsyn van die omgeving, die mense en die ekonomie. Allemaal het die verantwoordelikheid om bronne te beskerm. Dan moet jy neerskryf die noodsaaklikheid van volhoubare praktyke in toeriste ondernemings. Nou, toeriste ondernemings het die verantwoordelikheid om die negatieve faktore te verminder en die positieve impak van toerisme te bevorder. Skryf hierdie ook neer die drie pilare van volhoubare toerisme. Jy is welkom om dit oulik te doen, jy kan dit ook so teken as jy wil. Die drie pilare is die omgeving, ekonomies en sosiaal. So omgeving, ekonomies en sosiaal, die drie pilare van toerisme. En dan gaan ons gaan na elke een kyk. So skryf 'n opskrifje omgeving, toerisme. Daar is 'n toename in die getal mense in toerismegebiede. Nou, omdat daar soveel mense is, benodig die gebied meer water, voedsel en energiebronne. Hoe meer mense daar is, hoe meer druk is op die omgeving. Want ons meer rommel, ons lichtbesoedeling en ons waterbesoedeling. Jy moet dit alles neerskryf asseblief. Die negatieve invloed op die omgeving. En nou kan jy net vir my soos 'n lysie maak, want daar is nou klomp goedjies wat volg. So sien jy, dis min op 'n skyfie. So die gevolge is, daar's lichtbesoedeling en geraasbesoedeling. Daar's visuele besoedeling, want daar's konstruksie en natuurlike gebiede, graffiti, oormatige gebruik van advertensieborde. Daar is een toename in afval en rommelstrooierij. Daar is een toename in vloeibare afval. Achteruitgang van fauna en flora, ons plante en dierspesies. Daar is druk op bronne. Verlies aan natuurlike habitat. Opeenhoping van verkeer en strande. Vandalisme. Dan wat is die positieve invloed op die omgeving? Daar is 'n toename ook in pogings om die natuur te bewaar. Daar is 'n toename in biodiversiteit. Daar is verbetering in omgevingsbestuurstelsels. Mens kan die negatieve impak van die toerisme verminder deur die volgende drie begrippe toe te pas. Verminder, hergebruik en herwin. In Engels triple R, reduce, reuse en recycle. So met ander woorde, verminder die hoeveelheid afvalstof in die natuur, verminder die rommel wat jy neergooi, hergebruik sekere produkte en dan herwinning. Skryf ook neer, hier is nou onder sosiaal, so opskrif sosiaal. Nou, toeriste besoek ander lande met ander kulture en meng met die inwoners van daardie land. Hierdie interaksie van die mense, met die mense van daardie land kan positief of negatief wees. Kom ons kyk na die negatieve invloede as jy na ander land toe gaan en jy meng met hulle mense. Daar kan misverstande ontstaan tussen kulture as gevolg van verskillende gelowe, gewoontes en maniere. Daar kan misdaad en geweld plaasvind. Geld wat deur toerisme verdien word, kom nie altyd by die plaaslike gemeenskap uit nie, die mense wat dit nodig het nie. Ons noem dit ook lekkasie. Daar is spanning tussen die toeriste en die plaaslike inwoners. Die toeriste skend die plaaslike inwoners se privaatheid. Toeriste kan hulle wangedra. Nou, wat is die positiewe invloed? Die bewustheid van verskillende tradisies, kulture en kunsvorme word gesien. Plaaslike gemeenskappe kry nuwe idees, belangstellings en positiewe waardes.
Kultuurerfgoed word bewaar en geld kan verkry word vir die instandhouding van kulturele terreine of museums. Plaaslike gemeenskappe ontwikkel trots. Attracties skep werk vir plaaslike inwoners. En dan onder die opskrif ekonomies. Nou, binnenlandse en internationale toeristen bring geld in vir die plaaslike gemeenskap, wat bijdra tot die vermenigvuldigers effect. En dan die positieve impak op die ekonomie, skryf neer. Toerisme is een inkomste skepper vir baie mense. Dis een werkskepper. Het beïnvloed die betalingsbalans. Toerisme genereer beleggings, privaat en openbare sektor. Die negatieve impak op die ekonomie. Inflasie as gevolg die toename in vraag daarna. Lekkasie, geld vloei uit die gebied uit en gaan nie na die gemeenskap toe nie. Daar is externe, externe koste wat toeneem, want daar is vullisverwydering wat moet plaasvind en elektrisiteit. Oorafhanklikheid van toerisme. Skryf ook neer, wat kan toerisme ondernemings doen om hierdie ekonomiese impak te verminder? Neem plaaslike inwoners in diens waar moontlik, koop by plaaslike verskaffers en ondersteun plaaslike entrepreneurs, sluit plaaslike inhoud by produkte in soos kossoorte, besoeke aan kulturele geleenthede ensovoorts. En dan laastens, onthou ons moet beskerm en bewaar. Baie dankie graad 10 vir jou harde werk. Binnenkort is jy terug by die skool en dan gaan ons lekker aangaan in die klas. Ek herinner jou asseblief, jy moet al die werk in die lockdown doen voordat jy by die skool opdaag, asseblief. As jy by die skool kom, wanneer ook al dit is, dan gaan ons aan met nuwe werk. Ons gaan nie teruggaan en hierdie werk oordoen nie. Jy moet asseblief op datum wees. Baie dankie.